Ek is Wiek Jacobs, ek is besturende direkteur van Kuselo Elektra in Nelspruit. Ja, wel, ek sien almal sê Kuselo is 'n familie. Kuselo is vir my 'n bietjie meer as 'n familie. Kuselo is my amper soos my gesin. Ons het al diep spore getrap, ons al ver baie geloop, ons het al baie deur baie dinge saam deur die groep. Groot besluite wat gemaak is, uitbreidings wat gedoen is. En ja, ek dink Kuselo is my meer maar 'n lewenswyse en dit is maar wie ek is en wat ek is. Ek is al soveel jaar betrokke met dit en ja, dit is maar vir my deel van wie ek is. Ja, my persoonlikheid, ek is 'n redelike uitgaande mens. Ek is 'n positiewe mens van geaardheid en ek hou van lekker lag en ek hou van lekker gesels. Ek hou van mense, ek is mal oor mense. Ek is redelik ingestel op mense en hulle dinge. So ja, ek sou sê ek is 'n ekstrovert, verseker ekstrovert en 'n liefdevolle mens, ja. Ja, obviously die beste deel van my werk is ek is 'n bemarker. Ek is 'n bemarker en ek hou van deals in mekaar sit en ek hou van transaksies doen. So dis vir my regtig lekker om transaksies in mekaar te sit en nuwe planne te kom, bietjie uit die boks uit te dink en dinge te maak werk. Ek is 'n ou wat daarvan hou om dinge te laat gebeur. Ek wag gewoonlik nie dat dinge moet gebeur nie. En ja, ek geniet dit en dis die groot lekker deel van my werk. Ek is nou by Kuselo, by die groep is ek nou hierdie jaar 28 jaar wat ek al betrokke is, of nie betrokke is nie, voltyds by die besigheid is. En ek moet sê ek sien myself nogal nie op enige ander plek nie. Ek love dit hier so, is my lekker en ja, dit is my mense, is my plek. Wat ek sê, my sterkpunte is maar verkope en bemarking. So ek wil sê dit is my sterkpunt en dan ook die feit dat ek 'n redelike affiniteit het vir mense. Ek hou daarvan om mense te luister, ek hou daarvan om met mense te werk. Dit is vir my lekker. En weer 'n keer ja, die bemarking en die verkope gedeelte om 'n deal te bou, dis my werk daai. Jong, hier is 'n paar mense wat redelik die kantoor opkikker. Daar's 'n paar wat dit nie doen nie, maar die meeste hulle doen daarom, maar as ek nou moet uitlig, Maggie is vir my, omdat sy langs my sit altyd, sy altyd vir my vriendelik en positief as ek by die kantoor kom. Maar ek moet sê as ek nou een persoon regtig moet uitfigure, sal ek sê ou Gift. Gift het altyd 'n glimlag. Gift is altyd opgewonde. Gift is altyd bly om jou te sien en sy het altyd tyd vir jou en ja, ek sou my vote sal vir Gift gegaan het. Man, wat ek myself geleer het, ek het myself 'n klomp goed geleer, maar ek dink ek sal die antwoord so 'n bietjie verander en eerder sê belangrike goed wat ek al geleer het in die tyd wat ek hier is, en dit een van die belangrikste goeders is om vertroue in die Here te hê. Dit is vir my, ons is al deur moeilike tye, ons is al deur maklike tye, maar elke keer om net in die Here te vertrou en te weet dat hy alles ten goeie sal laat uitwerk omdat ons in hom glo en 'n pad met hom te stap en werklik waar net ons lewe so te kan lei ook dat ons 'n voorbeeld vir ander mense kan wees. Maar ja, om op die Here te vertrou, dis maar eintlik dis amper die grootste ding. En al ons goed wat ons het en wat ons so ver bereik het en het uitgewerk as gevolg van hom. Ooh, nou praat jy. Ja, nee, ek het verseker, ek het actually baie stokperdjies. My gunsteling stokperdjie is natuurlik my visvang wees. Ek hou baie van diepsee visvang. Baie baie lief daarvoor. En buite die diepsee visvang, ek is 'n kreatiewe mens. Ek hou van om staalwerk te doen en om besig te wees in die garage en selfs houtwerk. Dis vir my baie baie lekker. En ek hou van die veld, ek hou van kamp. Ek is mal oor kamp, ek is mal oor roadtrips, plekke heen te ry, plekke heen te gaan. Dit is vir my baie lekker.